se Riverside Lodge in Groot Brakrivier maak steeds geskiedenis. As deel van Baines Lodge Internasionaal, huisves dit een van CSN se 3 gesondheidsklinieke. Hier word gaste gehelp om drasties gewig te verloor en van leefstylsiektes soos diabetes en hoë bloeddruk verlig te word. Kry binne 10 dae 'n splinte nuwe lyf. CSN kenners leer jou om gesond te eet en te leef hier by die kliniek of met 'n tuisprogram. Die CSN leefstyl word ondersteun deur natuurlike produkte wat ook by die kliniek te koop is. Hier het ek 45 kilos verloor en my lewe teruggekry. Vandag is ek gesond, sonder enige hoë bloeddruk of cholesterol en my pasangeer is afgesit, danksy CSN. Bespreek vandag jou plek en bestel produkte by csnc.co.za. Goeienaand kykers, baie welkom by ons program Gewigtige Sake. Ons gesels nou al vir die afgelope paar maande oor die gewigtige kwessie van gewig. En my gespreksgenote Teresa, kykers is nou al, ken nou al vir ons. En Henriette, baie welkom julle twee. Vir die van julle wat vir die eerste keer inskakel, gaan kyk gerus op ons webwerf. Daar sê ons wie ons is, ons getuienis, wat die Here vir ons gedoen het en hoekom ons doen wat ons doen. En natuurlik gee ons ook al die vorige programme se wenke en idees en ook al die vorige planne se resepte. Nou vanaand se geselsie gaan spesifiek oor die verskil tussen wilskrag en keuses. Want ek dink ons verwar die twee. En dan gaan ons gesels oor hoekom die eetplan wat ons het werk en hoekom 'n dieet nie werk nie. Maar in term van wilskrag gaan Henriette vandag vir ons verlei. So Henriette, wat gaan jy vandag doen om ons wilskrag 'n bietjie te beproef? Dankie Heila. Goeienaand kykers, ek gaan vir julle vanaand wys hoe om gesonde sjokolade te maak. O, dankie. Dit klink omtrent daai wilskrag te proef, nee. Wat smelt in jou mond en jy hoef nie eers sleg te voel oor dit nie. O, is dit wilskrag nodig? Nee. En dit sit ook op jou heupe, nee. So ja, ek sien nogal uit daarna om vir julle dit te wys. Goed, ons sien jou net in die kombuis. Okay, dankie en red sien jou net nou. Heila, ek is nou baie opgewonde oor daai sjokolade wat Henriette gemaak. So ek sien nogal uit na hulle, hoor. Ja. Okay. In die begin, voor Henriette nou weg is, het jy gesê, jy het gepraat van wilskrag en keuses. Mm-hmm. Hoekom sê jy is keuses beter as wilskrag as dit kom by gewigsverlies? Teresa, dis baie interessant. Maar mense het vergeet wat dit is om honger te wees. Verstaan jy? So ons eet nie omdat ons honger is nie, kykers. Ons eet omdat ons lus is. Dis waar. Jy verstaan wat ek vir jou sê. En nou die ding met wilskrag werk so, dat wilskrag het hulle bewys, is 'n wesentlike feit. Dit is soos 'n emosie. Jy weet, jy dink altyd wilskrag is maar net iets wat jy het. Maar jy dink nooit werklik oor wilskrag nie. Wilskrag het hulle bepaal is soos hartseer, of vreugde is wilskrag 'n emosie. Maar wilskrag het jy 'n sekere hoeveelheid van gekry, soos daai baksteen battery van die ou selfone. En nou in die dag, dan is daar omtrent 480 versoekings wat ons kry en waarby ons keuses moet maak. En elke keer as jy 'n besluit moet neem of as jy voor 'n versoeking te staan kom, dan gebruik jy van jou wilskrag. So daai battery raak al hoe kleiner en al hoe kleiner. Met anders, jy gaan staat maak op wilskrag, dan gaan dit net hou vir die dae wat dit nie so wild gaan nie. So wilskrag is nie vir die wille dae nie. Jy verstaan? So dis eintlik vir die dae wat jy nie wilskrag het nie. Dis reg. Okay. Presies. Nou kom jy aan die einde van daai wille dae en dan is die wilskrag klaar en dan vergryp jy jou. Jy sien. So met ander woorde, ons het nie 'n idee wat dit beteken om honger te wees nie. Ons het net 'n idee wat dit beteken om lus te wees. Ek verstaan. Jy verstaan, want ons is mos gewoond aan dieete. Ons is mos verslaaf aan dieete. So nou gaan ek en ek sê, maar ek is nou vet, so ek gaan op 'n dieet. So, ek gaan wilskrag toepas. Okay? En dan hou ek uit en hou ek uit en hou ek uit en dan as ek nie meer kan uithou nie, dan eet ek daai sjokolade, ja. Want ek het net nie meer die wilskrag nie. Presies. Maar wat dan gebeur? Ons sê God se skietlot hang hier, die waarheid is hier, dan skiet daai ding los daar tot aan die ander kant. En hy
keto daar. En dan is het nie meer een kwestie van dat ik myself uithonger nou meer nie. Nou ooreet ek myself, jy sien. Ja. Nou om hierdie patroon te breek, want het is een patroon. Ja. Onthou wat ons gesê het in die begin, statistiek het bewys dat 99.99% van alle mense wat op dieet te gaan, gaan alles weer optel. Precies. Plus nog een bietjie meer. Precies. As gevolg van hierdie jou ding van uithonger en ooreet en uithonger en ooreet. Ja. Goed, nou weet ons wilskrag werk nie. Nou wat gaan dan nou werk? Nou gaan ek het veel eenvoudig stel. Ons moet leer wat het is om honger te word. Mm. Jy verstaan? Nou, hoe gaan ons dit doen? Deur keuses te gebruik in stede van wilskrag. Ja. Nou gaan ek vir jou eenvoudige voorbeeld gee, en ek het dit al vir ons kykers gesê, maar ek wil hê ons moet dit weer vir hulle sê. Hoeveel wilskrag neem dit vir jou om jou tanden te borsel in die ochend? Ja, nee, glad niks nie. Dit is net iets wat jy doen. Precies. Hoekom? Want dis een gewoonte. Ja. Dis iets wat jy aangeleer is vanaf kleins af. Goed. So dis net iets wat jy doen, dit kom vanself. Dankie, dis die antwoord wat ek soek. Dit kom automaties. Ja. Toe jy een motor leer bestuur het, was dit vir jou moeilik? Want jy het nie begin, hoekom, jy het nie geweet wat jy doen nie. Verstaan jy? Jy het nie geweet wat jy nie weet nie. Toe raak het een bietjie makkeliker, want toe weet jy wat jy nie weet nie. Toe raak het nog makkeliker, want toe vergeet jy wat jy weet, en het raak automaties. Dis reg, ja. Jy hoor wat ek vir jou sê. Nou, so moet het wees met wat ons eet. Jy hoor, dit moet nie een kwestie wees nie. Dit moet een automatische reaksie wees. Precies. Ek gaan altyd vir die gezonde goed. Dankie. So, jy gaan beplan. Nou, ons gaan vanavond vir ons kykers een methode gee. Och, dankie toch. Wat hulle kan gebruik. Wat het makkeliker maak. En dit is op ons eet-e-boek. Okay. Daai methode. Die een op ons webtuiste. Die een op ons webtuiste. En as ons terugkom na die breek, gaan ons vir hulle daai methode leer. Okay. En daai methode is onfeilbaar. Want jy gaan nooit nie jou tanden behoorsel nie. Nee. So hulle gaan ook nooit nie snaak so goed eet nie. Wonderlik. Want hulle gaan nie meer op wilskrag staat maak nie. Shake up and slim down the mana way. Welkom terug kykers. Dit was nou lekker om bietjie by ons borge te gaan kuier. Voor die breek het ons bietjie gesels oor daai keuses en wilskraag en al daai goedjies. Ja. Miskien moet ons bietjie meer uitbrei oor daai stelsel wat jy van gepraat het. Voor die breek het ons ook gepraat van goed moet automatisch wees. Dit is soos as jy tandeborsel. Ja. Dit is automatisch. Ja. So, en as jy nie jou tandeborsel nie, is daar gevolge. Natuurlijk. Jou tanden gaan uitval. Ja, precies. So, die keuses aan kos wat ons maak, het gevolge. Precies. As ons ongezonde goed gaan eet, gaan daar gevolge wees. Ons gaan of oorgewig wees, of ons gaan ongezond wees, of ons gaan albei wees. Precies. So, en jy het gesê, daar is 'n systeem, wat ons nou geskep het, wat gaan help met hierdie ding. Dis raar. Ons praat bietjie daar oor. Nou goed, kykers, wat ons gedoen het, ons het besluit dat ons kos moet automatiseer. Met ander woorde, dit moet nie iets wees wat jy te veel oor dink nie. Jy moet weet wat is die rooi kos, soos 'n verkeerslig systeem. En daai kos moet jy weet wat is die gevolge daarvan. So omdat die rooi kos sleg is vir jou en jou tanden gaan uitval en jy gaan moeg word en jy gaan nie energie hê nie, is dit jou keuse om dit nie te eet nie. Dit het niks met wilskrag te doen nie. Dan moet jy weet watter kos is die oranje kos. Met ander woorde, dis die gevaarlike kos, maar dis nie so gevaarlik soos die rooi kos nie. En as jy dit eet, kan jy minder van dit eet af en toe. Ja. En die gevolge is daar as jy dit te veel gaan eet. En dan natuurlijk die lekker dinge is die groenkos. Dit is die kos wat heeltemal vry is. Dis ons natuurlijke goed. Precies. Dis die goed wat God gemaakt het. Dis reg, ja. Wonderlik. Dis die goed wat Go Natural vir ons in sy boek verduidelik. So aan die einde van die dag moet ons dit verstaan. So ons gaan nou vanavond en in die volgende paar programme vir julle leer van ons verkeerslig systeem. Wat vir ons gaan sê, stop, caution and go. En as jy verstaan hoekom ons sê sekere kos is rooi,
dan gaan dit 'n outomatiese besluit by jou word soos tandeborsel. My kind, borsel jou tande, dit gaan uitval. Ja, ma. En dan raak dit 'n gewoonte. So moenie die rooi kos eet nie, want dit het gevolge. Mm. En dan besluit jy self uit jou eie keuse uit, vrye keuse. Ek wil nie die rooi kos hê nie. Ja. Niks wat wilskrag te doen nie. So ons gaan vir julle leer hoe werk die verkeerslig-sisteem. Nou in Engels praat ons van 'n traffic light system. Mm. En dit sal julle ook in ons e-eetboek op ons webwerf kry. En daar's 'n wonderlike een bladsy. Dis nou die direkte vertaling vir 'n one pager. Bladsy. Waarop ons 'n hele week se verkeerslig eetes uitgewerk het en dit baie mooi verduidelik het en ons die groen gewys het, ons die oranje gewys het en ons die rooi gewys het. En dis nie asof ons nooit rooi gaan eet nie. Mm. Daar's sekere kos wat glad nie verskyn op die verkeerslig nie, soos die sewe wit sondes. Ja. Die kykers wat nie weet wat dit is nie, gaan kyk op ons webwerf. En die kitskosse en die verfynde kosse ja. En die geprosesseerde kosse, ons eet dit glad nie. Ja. Dit is nie eers, dit verskyn nie eers op die radar nie. Ja. As ons praat van rooi kosse, is dit kosse wat ons bloedsuiker effens meer laat styg. Nou dit gaan ons vir julle in detail vertel as ons terugkom. Maar ek gaan net begin om dit vir julle te verduidelik. Mm. Want die rooi ligstelsel hang af van die GL of die glikose lading van 'n bepaalde voedsel. Mm-hmm. En nou, in die ou tyd, so paar jaar gelede, omtrent so 10 jaar gelede, het hulle begin met 'n GI-stelsel, ja. Wat die glukomiese index van kos was. Ja. Jy verstaan. Ja. Maar nou, ons het besluit, ons gaan nie die GI gebruik nie, ons gaan die GL gebruik. En die rede vir dit was, GI is nie so akkuraat nie. Want dit sê die GI van sjokolade en die GI van wortels is dieselfde. Jy verstaan. Hoe kry hulle dit raak? Dit is ewe hoog. Want hulle meet nie die molekulêre struktuur van wortels teenoor sjokolade nie. Ja. Nou as ek nou vir jou vra, as 'n trok en 'n mini nou teen dieselfde spoed ry en hulle ry in 'n muur vas, gaan die impak dieselfde wees? Nee, natuurlik nie. Nee, natuurlik nie. Nee, die mini gaan mos 'n baie seerder kry. Natuurlik. Hoekom? Want hy is kleiner. Presies. Ek meen die grootte is glad dieselfde nie. Presies. Die size matters, ja. Precies. So wat gaan gebeur is, die mini is soos die sjokolade. Die molekulêre systeem van die suiker in die sjokolade is baie klein. Wow. So dit gaan vinnig ingaan ja. En dit skiet sommer op jou bloedsuiker. Sy wortels is hoog in suiker, maar die molekulêre struktuur van wortels is grof. En die suiker is dalk is heel moontlik verskillende tipe suiker. Precies. Die ene is 'n natuurlike suiker en die ander is 'n onnatuurlike suiker. Dis reg. So jy kan nie regtig GI of glikose index meet nie. Jy kan nie net meet met watter spoed 'n ding gaan nie. Ja. Jy moet ook die spoed deel deur die gewig. Ja. En as ons die spoed van 'n molekule deel, waarmee hy gaan in die bloed in, teenoor die gewig van die molekule, dan kry ons glikose lading van 'n kos. En dis baie meer akkuraat. Okay. So ons gaan nou vir lesers as ons terugkom verduidelik, watter kos is 'n rooi kos, met mm-hmm. ander dit sit glikose vinnig in die bloed, watter is oranje kos, dit sit dit op 'n medium spoed in die bloed, en watter kos is groen, dit sit dit glad nie vinnig in die bloed in nie. Verstaan. Jy verstaan wat ek vir jou sê. Ja. Maar ek sê weer, dit geld nie vir ongesonde kos nie. Ons praat nie hier van gemors nie. Van die goed wat ons nie eet nie. Nee, ons praat van gesonde kos, maar selfs gesonde kos moet daar 'n stelsel voor wees, ja. Dat ons keuses kan maak wat vir ons dit outomaties maak aan die einde van die dag. Wonderlik. Goed, kom ons gaan maak 'n draaitjie by Henriet. O, ek is opgewonde. Daar's hy en dan gaan kyk ons hoe lyk daai sjokolade wat sy het ons beloof, ons het geen wilskrag nodig vir dit nie. Ja. Dis 'n gesonde keuse. Nee, want dis 'n gesonde keuse. Daar's hy. So, kom ons gaan kombuis toe. Opgewonde. Nou Henriet het vanoggend vir ons kykers beloof dat sy gaan 'n lekker netjie maak wat nie te versmaai is nie vir al daai wilskrag oomblikke. So Henriet, hier is ons nou. Wat gaan jy vir ons maak? Is organiese sjokolade. Ooh, klink heerlik. Tuis gemaakte organiese sjokolade en al wat jy nodig het is rou 'n natuurlike kakaopoeier, heuning, botter en klapperolie. O, wonderlik. En dis al. En al die ander goedjies wat daar lê? Dit kan jy bysit vir smaak soos wat dit vir jou lekker is. En wat is dit wat jy daar het? Ons het hier goji berries, neute en selfs chilies. O, lekker. Dis my gunsteling. Ek hou van chili sjokolade. My name is Ellis Heenan. I've been a pharmacist for over 50 years. I got involved in alternative medicine and during the 1990s consulted for a public company in private label marketing. The firm was more interested in the profit motive as opposed to the content of the vitamin
And I vowed one day that I would formulate my own multivitamin. Come and join me as I'd like to elaborate a little bit more on BioLife multivitamin. BioLife was formulated so that it had a wide range of vitamins, far more than most vitamins in the marketplace, and the quantity of each ingredient was far greater than most. Well, BioLife is certainly more affordable than most vitamins in the marketplace in terms of quality and price. It's available in a pack of 30, which is a one daily dosage, a month supply. And then we have a family pack, which is a 6 month pack, which if bought in this fashion is even more affordable. By using BioLife multivitamins on an ongoing basis, consistently daily, you'll find that you'll reduce the incidence of disease and you will slow down the aging process. I'm 75 years old and you'll notice that my skin hasn't developed the age lines and the wrinkles that many of my age do have. BioLife is available in the Western Cape and Gauteng in various outlets such as pharmacies and health stores. And if you can't find it at one of those, you could go onto our website, which is www.biolifevitamins.com, and you could order online. Welkom terug, kijkers. Dit was nou nogal lekker om bij Hendriette bykie die bestanddele te gaan sien. Ek wil nou sien hoe kom die bestanddele saam chocolade maak. So ek is nogal opgewonde daar oor. Ja. Voor die breek het Heila bykie met ons gesels oor die robotsysteem van waarmee sy besig is. En sy het ook gepraat van die GI ja. En die GL van kos. Mm-hmm. Ek dink ons bykie praat oor Hoe bepaal ons die GL van kos? Okay. Die leser sal, ach die kyker sal bly wees om te weet dat op ons eetboek is daar 'n hele program uitgewerk wat vir jou verduidelik oor alle spesifieke kosse. Dit verduidelik vir jou van proteïene. Hoe werk die GL op proteïene? Proteïene het geen GL nie. Met ander woorde, proteïene in die regte hoeveelhede gaan nie 'n glikose lading vir jou veroorsaak nie. Dit gaan nie jou bloedsuiker laat styg nie. As jy ooreede aan, dan gaan dit eventueel versadig word en dan gaan dit die bloedsuiker laat styg. Maar in die hoeveelhede wat ons vir jou geleer het, met ander woorde die porsiebeheer, gaan dit glad nie jou bloedsuiker laat styg nie. So is altyd veilig om by proteïene te bly. Dan gaan ons ook gesels oor suiwel. Suiwel het 'n sekere mate van GL, maar dit is ook laag. Wow. Maar ons het die nommers getel. Ja. So Theresa, om jou nou te antwoord. As 'n mens gewig wil verloor, dan moet jy ongeveer 45 GL inkry. Okay. En ons het dit gaan uitwerk op 5 tellings per kossoort. Wow. So dit maak dit baie eenvoudig. Ja. As jy vir ontbyt eiers eet, het dit geen GL nie. As jy dan van die groen groente eet, en nou die groen groente is nie allemaal groen nie. Het beteken net, hulle is op die robotlys groen. En hulle het omtrent geen GL nie. Ja. So dan vir ontbyt het jy omtrent, as jy 'n groot porsie eet, het jy omtrent 2 GL in. Mm. En as jy dan 'n gesonde broodjie eet, het omtrent 10 GL. Dan het jy 11 in vir die dag. Dan as jy vrug eet, ons het die vrugte ook gaan uitsit, party vrugte het meer GL as anders soos 'n piesang. So piesang sê ons eet net 'n half en eet eerder 'n kleiner appel, want hy is soeter, en eet eerder 'n groter peer of 'n paar pruime of 'n paar arbeie. En baie besies, want hulle het omtrent geen GL nie. Dan kan jy dit eet vir 11 uur, dis ook 5. So nou is ons al by 16. Okay. En dan middag eet jy 'n slaai met 'n proteïen in wat niks in het nie. Dan kom jy ook omtrent by so 10 GL uit. En dan gaan jy weer vrug eet of 'n bietjie neute. Dan is dit weer omtrent 4 of 5 GL. En dan aand eet is al weer omtrent 10 GL oor. Mm. En dan het 'n mens omtrent 45 GL ingekry. Vir die hele dag. Maar dit is wanneer het 'n vrou is. Mans moet heel wat meer inkry. Mm. Omtrent so 65 GL. Mm. Sport, sportieve mense, sportkinders, moet omtrent so 85 GL inkry. Wow. So met ander woorde, daar is 'n systeem uitgewerk en daai systeem gaan ons bespreek in die volgende paar programme. Okay. En ons gaan vir julle verduidelik oor ontbyte, presies hoe werk die GL systeem en die verkeerslig systeem. Dan gaan ons vir julle vertel van peeslappies, presies hoeveel werk dit uit en hoe tel dit. Jy hoef niks te weeg nie. Ons gaan vir jou presies verduidelik oor die porsies. Selfde met middagete, selfde met aandete. So al hierdie
porsies in GL. Hoef niemand, jy hoef nie te raai oor dit nie. Wow. Ons het dit klaar vir jou verduidelik. So op ons webwerf, ja, en op ons e-boek sal dit wees. Ja, dit maak het baie maar nou interessant, ons gaan na Henriette toe om daai sjokolade te proe. En daai sjokolade het feitelik geen GL in nie. Wonderlik. Wat beteken, dat gaan glad nie jou bloedsuiker laat styg nie. Ja. Of buiten beheer laat gaan ja. nie. So dit beteken, jy kan sjokolade eet sonder, soveel soos wat jy wil. Precies, sonder dat jy skuldig voel daaroor. Okay. En dan aan die ander kant gaan ons het balanceer met 'n kilojoule inname of met porsiebeheer en bobs jou ankel soos hulle sê. Wonderlik. En daar is jy gesond en gaan jy eventueel gewig verloor. Wonderlik. So kom ons gaan kom by, so gaan kyk wat vang hy hierdie week. Sê eers gou vir ons bietjie, waaroor gaan ons volgende week gesels? Volgende week gaan ons gesels, hoe begin ons nou met hierdie program? En ons begin altyd met 'n goeie detox. Daarsy. So ons gaan dit vir die kykers verduidelik. Wonderlik. 'n goeie detox. So as hulle nou al gereed is en reg is vir ons, volgende week detox ons. Great. Hier is ons terug by Henriette, met groot opwinding. Ek en Theresa se wilskrag is nou laag en ons sien nou deur die hele program nou al uit na hierdie sjokolade wat jy ons beloof het. So Henriette, nou moet jy vir ons sê, voilà. Voilà. Nou sê vir ons, hoe maak ons dit? En dan kyk hoe loop die kwels, ons kan nou nie wag om te proe nie. So jy moet er vinnig praat. Jy moet mooi like het. So ek hoop jy raak baie lus terwyl ek besig is hier so. Ai, kan ek voel? Kan ek ruik? Kan ek proe? Nee. Vir bietjie verlate. Ja, wat ons nodig het is 'n gewone maal wat jy dit makliker kan uitdruk. So wat ons gedoen het is belangrik met hierdie sjokolade, onthou dat rou kakao is baie sensitief. So jy wil nie dit op 'n hoë hitte verhit, smelt en alles nie en jy wil dit baie geleidelik warm word. So sit dit eerder in 'n bak in kookwater en dan kan jy dit so smelt en al jou bestanddele gaan jy dan so meng en dan op die einde van die dag gaan jy dit saam klits en dan kan jy dit net jou mond sit. So maak net seker dat wanneer jy jou kakaopoeier gebruik dat jy wel dit ook net bietjie sif, dan maak dit minder klonte. En dan wat jy kan doen is dan kan jy binne jou mold somme net 'n voorbeeld ondergooi, want wat nou lekker is, as jy dit nou uitgehaal het, soos hierso, dan kan jy sien hoe mooi lyk het. Dit lyk absoluut dan lekker. En so ja, dit is net om bietjie terug te kom na 'n gesonde sjokolade is jy kan baie eet. Jy kan absoluut baie eet en jy hoef nie oomblikke sleg te voel nie. Ja. En dit is ook baie goeie energie. Kijkers, baie dankie dat julle vanaand by ons drie gekuier het. Ons wil julle uitnooi om ons webtuiste te besoek en om aan te sluit by die Anti-Diet Generation, sodat julle enige inligting wat julle dalk mag kort, wat julle nie na gekyk het nie, of wat julle dalk weer wil besoek, kan in die hande kry. So, gaan besoek gerus ons webtuiste en ons Facebookblad en sluit gerus aan by die Anti-Diet Generation. En dan sien ons julle volgende woensdag, selfde tyd, selfde plek, 8:30. Seën vir julle week en lekker slaap. Tata. Dis ek nie. My speechless. 15 jaar terug is ek gediagnoseer met multiple sclerosis. MS is 'n outoimmuunsiekte waar jou immuunstelsel sy eie brein doodmaak. Vandag het ek vir jou goeie nuus. Go Natural sal jou lewe verander. 12 jaar terug het ek my tweede kans gekry, ek het hom gevat. En my lewe is heel verander. Net soos ek beheer oor my gesondheid gevat het, so kan jy ook beheer vat oor jou eie gesondheid. Die inligting is daar. Jy kan dit doen. En die oomblik toe ek in die waarheid leef en besef, my liggaam is selfinstandhoudend, hy is self-healing, en hy is self-verdediging. En ek het hom optimaal gevoed om dit te kan doen. Go Natural, ons boek is beskikbaar in geselekteerde boekwinkels, maar as jy dit nie daar kan kry nie, is beskikbaar op ons webtuiste en ons lewer af deur tot deur reg oor die land. Die voordeel wat jy gaan kry ook aan daai boek het ook 72 resepte. Dit vat die beginsels wat in die boek staan en dan wys dit vir jou hoe dan om 'n voedsel te vervaardig.